Goeiedag aan almal wat inskakel hierso by ons vandag en ons groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ons is so opgewonde om vandag saam met julle weer die woord van God te kan deel en ek is regtig opgewonde vir die woord vandag. Ons gaan vandag in Josua 3 wees en ons gaan lees vanaf vers 5 tot 7 en dan lees ons weer vers 14 tot 17. So, ek gaan vir julle lees en dan as jy jou Bybel by jou het, kan jy volg, maar anders te luister maar gerus. Josua 3 vers 5 tot 7 en dan 14 tot 17. En die woord van die Here sê: Verder het Josua aan die volk gesê: Heilig julle, want môre sal die Here wonders onder julle doen. En Josua het met die priesters gespreek en gesê: Neem die verbondsark op en trek weg voor die volk uit. Toe het hulle die verbondsark opgeneem en voor die volk uitgetrek. Daarop sê die Here vir Josua: Vandag sal ek begin om jou groot te maak voor die oë van die hele Israel, sodat hulle kan weet dat ek met jou sal wees, soos ek met Moses gewees het. Vers 14. En toe die volk wegtrek uit hulle tente om deur die Jordaan te gaan, met die priesters wat die verbondsark dra op die voorpunt van die volk, en net toe die draers van die ark by die Jordaan kom, en die priesters wat die ark dra, hulle voete aan die kant van die water insteek, terwyl die Jordaan vol was op al sy walle deur die dae van die oes, bly die water staan wat van bokant afkom. Dit het opgereis soos een wal, baie ver weg by die stad van Adam, wat langs Sartan lê. En die wat afstroom na die see van die vlakte, die Soutsee, het heeltemal verdwyn, toe die volk deurgetrek teenoor Jerigo. Maar die priesters wat die verbondsark van die Here gedra het onbeweeglik bly staan op droë grond binne in die Jordaan, terwyl die hele Israel op droë grond deurgetrek het, totdat die hele volk deur die deurtog deur die Jordaan volëindig het. Die tema wat ons het vir vandag is die onsigbare hand van God. Die onsigbare hand van God. Jy weet, hierdie storie in Josua 3 is eintlik 'n verskriklike opwindende storie. Nie net vind daar 'n wonderwerk plaas waar die Jordaan se water skei nie, maar hierdie teks wat ons vandag gelees het in Josua 3 is eintlik soveel dieper. Dit is soveel dieper as wat ons dink. Want ons lees in Josua 3 vers 5 tot 7 dat hulle moet geheilig word, want die Here sê vir hulle, is tyd dat julle deur die Jordaan trek. Dit is tyd dat julle deurtrek en in die land in wat ek vir julle beloof het. So hierdie oomblik is baie groot in die geskiedenis van die Israeliete. Want nie alleen gaan hierdie groep mense uit die woestyn uitkom nie. Want onthou, hulle is al vir 40 jaar in die woestyn wat hulle rond beweeg en daar rond beweeg tot daai een generasie uitgesterf het en die nuwe generasie kon ingaan. Nie alleen gebeur dit vandag nie, maar vandag is daar ook 'n belofte in hulle lewens, wat tot vervulling gaan kom. Wat ons lees in Genesis 15 vers 18, dat die volgende: Op die dag het die Here met Abraham 'n verbond gesluit en gesê: Aan jou nageslagte gee ek hierdie land, van die rivier van Egipte af tot by die groot rivier, die Efraatrivier. Die Here beloof hier aan Abraham dat hy gee hierdie grond, hierdie beloofde land aan die kinders van Israel. En hy sê vir hulle: Ek gee dit vir julle, gee dit vir jou nageslagte. Dis julle sin. En daai belofte is al meer as 500 jaar teruggemaak op die punt van Josua 3. Al meer as 500 jaar terug. En dit laat my dink aan hoeveel jare moes hierdie storie oor en oor en oor vertel word. Van generasie tot generasie vertel hierdie volk van Israel vir mekaar dat die Here het vir hulle 'n beloofde land. Dit word oor en oor vertel. En dan, nie net dit nie, word hulle as slawe in Egipte ingedruk vir 400 jaar. En in daai 400 jaar word hierdie storie oor en oor vertel. En dan kom hulle in die woestyn. Hulle gaan deur die Rooi See. En al die dinge gebeur. En hierdie vorige generasie moet vir 40 jaar rondbeweeg in die woestyn. En ek sien net hoe hierdie ma en pa wat in die woestyn rondloop aan hulle kinders vertel die belofte wat God aan Abraham gemaak het. Hierdie oomblik is nie net 'n oomblik van ons gaan deur die water en ons kom by 'n ander stuk land uit nie. Hierdie oomblik is baie groter as wat ons besef. En dit laat ons dink aan hoe diep hierdie oomblik eintlik is. Na hoeveel jaar se herinnering en net hulle self die hele tyd herinner en die hele tyd vashou aan daai belofte wat die Here vir Abraham gegee het. Na al hierdie jare is dit op die punt dat dit moet gebeur. En Josua 3 is eintlik soveel dieper as wat ons dink. Dit is eintlik soveel dieper as net 'n storie van
is net 'n storie van 'n volk wat deur die Jordaan trek. Dit is soveel dieper. En soos ek dit hierdie week besef, begin ek net al hoe meer dink aan, ek wonder wat se situasies in ons eie lewe sien ons net die oppervlakte raak. Jy weet, ons sien net wat sigbaar is raak. En dis die waarheid, want ons as mense, ons hou daarvan om die oppervlakte raak te sien. En ons as mense is geneig om nie altyd baie dieper in dinge in te gaan nie. Jy weet, ons sien net baie keer die oppervlakte raak van ons situasie en ons sien net baie keer net klein goedjies raak. Ek onthou, ek het eendag met 'n ou gepraat en hy het vir my iets gesê eendag en hy het gesê, terwyl ons besig was met berading, het hy vir my gesê, en die Here het my kom vrymaak. En ek onthou dit, want toe hy vir my daai sin sê van die Here het my kom vrymaak, toe bars hy uit in trane en vir die eerste oomblik het ek nou gewonder wat het nou gebeur. En toe besef ek dat hierdie sin van die Here het my kom vrymaak was soveel dieper vir hom as wat dit vir my was op daai oomblik. Dit was soveel dieper want die Here het hom kom vrymaak van soveel verslawings en soveel seer en soveel pyn. En die Here het hom kom vrymaak van 'n verlede en vir my was dit net 'n sin, maar vir daai persoon was dit die hele storie. En baie keer moet ons oplet na dit, want baie keer is dit vir ons net 'n sin of vir iemand net 'n sin. Maar dis eintlik soveel meer as dis eintlik soveel meer, dis 'n storie. Dit gaan soveel dieper as wat ons dink. En ons weet dit, want as iemand jou vra hoe lank is jy al getroud, dan sê jy 'n nommer. En vir hulle is dit net 'n nommer. Maar vir jou wat al vir 30 jaar of 20 jaar getroud is, jy weet dis soveel meer as net 'n nommer. Dis op en af en dis goeie en slegte tye en dis alles in een. As iemand jou vra hoeveel kinders het jy en jy sê 3 of 4 of 2 of 1. Party mense kan dit dink as dit 'n nommer, party mense sal hierdie vraag vra, hoekom moet jy net 1 of wat ook al dit mag wees, en vir hulle is dit net 'n nommer, maar vir jou is dit soveel meer, soveel dieper, want jy het dalk vir jare gesukkel om daai een kind te kry, en die Here het jou gebless met dit, of wat ook al dit mag wees vandag, my boetie en my sussie, maar begin net soveel meer dink dat baie keer sien ons regtig net die oppervlakte raak, en ons besef nie dat baie keer is God se beste werk word gedoen agter die skerms. En ons sien net die oppervlakte daarvan. Maar ons sien nie altyd die hand van God wat besig is om te werk agter die skerms nie. Want ons ken nie altyd die volle storie nie. En hierdie storie het my net soveel geleer om te besef dat baie keer moet ons leer om net bietjie dieper te kyk in ons eie lewens. Maar baie keer kyk ons na 'n situasie en dink ons, Here, waar is U? Of Here, is U ooit lief vir my? Of Here, het U ooit 'n plan met my? En later, soos die woord ons sal leer in Johannes 13 vers 7, wat Jesus sê, wat ek nou doen, begryp jy nie, maar jy sal dit naverstaan. Baie keer op 'n oomblikke gaan ons nie begryp wat nou gebeur nie. Maar wanneer ons terugkyk, dan besef ons dat die Here is regtig in beheer. En daar was 'n rede hoekom sekere dinge moes gebeur het. En op 'n oomblik kon ons dit nie sien nie, want ons kon net sien wat reg voor ons is. En dis oukei. Maar moenie vergeet om te onthou dat God se beste werke gebeur gewoonlik agter die skerms nie. En ek lees hierdie storie waar Josua vir hulle sê in vers 5. Verder het Josua aan die volk gesê, heilig julle, want môre sal die Here wonders onder julle doen. En ek hoor daai woorde van heilig julle, en dit heilig julle. En my so laat net weer eens besef dat die Here wil in my en jou werk. Hy wil deur my en jou werk. Hy wil ons gebruik, my boetie en my sussie. Maar ons gaan moet leer om met die Here te groei. Ons gaan moet leer om saam met God te groei in en deur situasies. Want Josua sê heilig julle. En ons kan dit ook op 'n ander manier interpreteer om te sê dat ons moet regtig leer dat dit is okay to be set apart. To be set apart for the kingdom of God. Dit is okay. Dis okay om afgesonder te word vir die koninkryk van God. Om nie dieselfde te wees as die wêreld nie. Om nie dieselfde te wees as alle mense om ons nie. Om nie dieselfde waardes te dra as elke persoon te dra nie. Dis okay om Christelike waardes te hê. Want ons moet onthou dat ons is die volk van God. Jesus het vir my en jou kom sterf, en die Bybel sê in Johannes 1 vers 12, dat as enigiemand Jesus aangeneem het, dat hy mag om te sê hy is 'n kind van God. Ek en jy behoort aan God.
Dit maak ons anders as die wêreld. En ek en jy moet bereid wees om te groei saam met die Here. Want baie keer beklei die duiwel ons so om ons te keer om te groei. Maar wanneer ek en jy gaan begin groei in dit, wanneer ek en jy gaan begin vorentoe beweeg en ophou net op melk bly, maar begin oorbeweeg na vaste spys toe, soos Hebreërs 5 vers 13 tot 14 ons sal leer, dan begin ons groot word in ons geloof. Ons begin al hoe meer groter raak, sterker raak. En dan hoor dit sê die Bybel in Hebreërs 5 vers 14. Hy sê, maar vaste spys is vir volwassene, vir die wat geestesvermoëns besit, deur die gewoonte geoefen, om goed van kwaad te onderskei. Ek en jy moet die gewoonte oefen, om goed en kwaad te onderskei. Ons moet die gawes, wat die Here vir ons gee, die geestelike vermoëns, moet ons beoefen. Ons moet aanhou en aanhou groei in ons geloof. Aanhou en aanhou groei, deur elke dag, deur elke situasie, deur elke ding. Ons moet aanhou en aanhou groei, want ons moet daai geloof hê, my boetie en my sussie, dat wat ook al jy vandag deurgaan, die Here kan dit gebruik in jou lewe vir sy koninkryk. Elke ding wat hy nou doen, begryp jy nie, maar hierna, later, sal jy verstaan. Jy sal verstaan hoekom jy deur hierdie goed moes gaan het. En die enigste manier hoe jy dit gaan verstaan, is as jy met die Here bly, as jy by sy voete bly, as jy aanhou groei saam met hom, aanhou glo, aanhou beweeg, aanhou en nie terugval nie. Want ek gaan met julle eerlik wees, die temptasie om terug te val, is baie maklik, is baie groot. En dit is maklik om terug te gaan na ou waardes toe, en maklik om terug te gaan na ou gewoontes toe. Maar dit is moeilik om vorentoe te beweeg en aanhou te groei. Maar dit is daar, my boetie en my sussie, waar ons die vrug gaan dra vir die koninkryk van God. Dit is daar waar die Here deur ons 'n impak kan maak in die mense om jou se lewens, waar die Here jou kan gebruik as 'n kragtige instrument om sy naam te heilig, om sy naam, om Jesus se naam groot te maak. Daarom wil ek julle vandag vra, groei saam met die Here deur elke situasie. En ek vra die Here, hoe gaan ons dit doen? En die Here wys my Josua 1 vers 8, wat sê, hierdie wetboek mag uit jou mond nie wyk nie, maar bepeins dit dag en nag, sodat jy nougeset kan handel, volgens alles wat daarin geskrywe staan. Want dan sal jy in jou weë voorspoedig wees, en dan sal jy met goeie gevolg handel. En weer eens, Hebreërs 5 vers 14, wat vir ons sê, vir die wat geestesvermoë besit, die gewoonte geoefen, om goed van kwaad te onderskei. Die Here wys vir my hierdie week dat die manier hoe ons gaan groei, is dat ons gaan nie net meer Bybelversies moet memoriseer nie. Dis nie hoe ons gaan groei nie. Ons gaan moet begin, hierdie Bybelversies wat ons het, wat ons begin oor elke dag elke dag bepeins, soos Josua 1 ons leer. Elke daai woord wat ons bepeins, wat ons nadink, wat ons deel maak, gaan ons moet begin in oefen sit. Ons gaan moet begin dit uitleef. Kyk, die woord van God het baie krag, as jy dit begin toepas in jou eie lewe. En die manier hoe ek en jy gaan groei in ons geestelike lewe, is ons gaan moet begin toepas wat die Here ons leer. Ons gaan moet begin toepas wat die woord van God vir ons sê. Ons gaan moet begin doen wat die Here vir ons sê, om vorentoe te beweeg in elke situasie. As jy kwaad raak, onthou wat sê die Bybel, raak stil, moenie sondig nie. Bly stil as jy kwaad geraak het. Moenie ingee vir daai temptasie om die verkeerde ding te sê, of om verkeerd te wandel nou nie. Bly stil, kalmeer, en dan beweeg in die vrede van God. Maar wanneer ons reageer op die emosie en nie reageer uit geloof uit nie, dan begin ons foute maak. Dan begin ons sekere dinge doen wat ons nie moet doen nie. Onthou my boetie en my sussie, 'n baie belangrike ding, les wat ek eendag geleer het, is die oud vir my gesê, dat emosies het 'n plek. Emosies het 'n plek in ons lewens, maar emosies kom nooit eerste nie. Ons geloof kom altyd eerste. Om deur die Gees te wandel kom altyd eerste. God se naam kom altyd eerste. Die Here se naam is altyd eerste. Dis hoe dit werk. Dis nie, die Bybel sê nie, we walk by emotions nie. Die Bybel sê we walk by faith. En dis belangrik, my boetie en my sussie, dat ons dit onthou. Dat ons nie net die hele tyd deur emosies gelei word nie, maar dat ons deur die geloof gelei word. Deur die Gees gelei word. En hierdie mense in Josua 3 is op hierdie oomblik, is op die punt om te beweeg in 'n nuwe seisoen in. Hulle is op die punt om te beweeg in 'n belofte in, wat die Here vir hulle gegee het, om vorentoe te gaan. En hulle staan hier so by die Jordaanrivier, en die rivier is in vloed in die oestyd, nê? Dis in vloed, dit loop oor, dis rof, dit is nie net 'n klein stroompie wat afkom nie, dit loop sterk af, want dis in oestyd.
En hulle staan nie, en ek imagine die Josua vir hulle sê, ons gaan deur hierdie ding trek, en ek dink net wat gaan deur hulle koppe. Ek dink net waaraan dink hulle op hierdie oomblik. Hoe gaan ons dit nou doen? Want baie keer is dit wat gebeur. Is ons kyk soveel vas in situasies, en ons vergeet van die een wat ons eintlik stuur. Ons vergeet van die een wat eintlik vir ons sê, gaan, moenie vrees nie, ek sal met jou wees, ek sal jou nooit begewe en nooit verlaat nie. Dis wat die woorde van die Here vir ons leer, in sy woord. Maar baie keer kyk ons na 'n situasie, en dink ons die situasie is groter, as enigiets wat ons weet. Ons vergeet wie ons ken. Ons vergeet dat die naam van Jesus is die naam bo elke naam. En hy wat in ons is groter as hy wat in hierdie wêreld is. En ons moet dit onthou. Ons moet dit toepas. Ons moet loop in daai vaste vertroue dat die Here is in beheer. En ek sien hierdie storie hoe hulle by hierdie Jordaan staan en die Here sê vir hulle, dit is tyd om te gaan. Dit is tyd om te beweeg. En hulle sien dit as 'n uitdaging, maar God sien dit as 'n platform. En dis 'n amazing ding, dat wat ons baie keer sien as uitdagings, wat ons baie keer sien as die einde, wat ons baie keer sien as seer, as sleg, as dit of dat, sien die Here 'n platform waar hy sy grootheid en sy goedheid en sy liefde kan demonstreer. My boetie en my sussie, dis dieper as wat jy dink. Dis dieper as jy dink. Dis nie net seer nie, maar dis 'n plek waar die Here kan werk om vir jou ware vrede te bring. Dis nie net 'n teleurstelling nie, maar dis eintlik teregstelling op die pad wat jy op die oomblik stap, sodat die Here jou in die regte plek kan bring. Ek weet, baie keer bid ons vir goed en dit gebeur nie. En ek weet dit is nie altyd maklik nie, maar baie keer moet ons vir die Here dankie sê dat hy nie elke gebed beantwoord nie, want hy weet soveel beter. Hy weet soveel beter. En ons sien hierdie groot situasies rondom ons. En ons haal baie keer ons oë van die Here af, maar ek wil hê jy moet vandag onthou wat sê Romeine 8 vers 31. Wat sê, wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? My boetie en my sussie, as die Here vir ons is, wie kan teen ons wees? As die Here opdaag in jou situasie, wil ek jy moet vandag weet, dat geen situasie is te groot vir God nie. Geen probleem kan hy nie gebruik as 'n platform nie. Die Here is almagtig en hy is in beheer. En hy is saam met jou in die middel van die storm. En hier in Josua 3 sien hulle hierdie Jordaan wat afkom. En in Josua 3 vers 14 tot 15 lees ons die volgende. En toe die volk wegtrek uit hulle tente uit, sien hulle is nou besig om te beweeg, om deur die Jordaan te gaan. Met die priesters wat die verbondsark dra op die voorpunt van die volk. Onthou, op hierdie oomblik die Jordaan nog nie geskei nie, die water vloei nog, en hulle is al klaar op pad soontoe. Hulle loop met die geloof dat hulle gaan deur die water kom. Hulle doen dit want die Here het gesê dit is tyd om te gaan. So hulle gaan. En net toe die draer van die ark by die Jordaan kom, en die priesters wat die ark dra, hulle voete aan die kant van die water insteek, terwyl die Jordaan vol was op al sy walle, al die dae van die oes. En onthou wat die verbondsark? Dit is die teenwoordigheid van God verteenwoordig. En dit is interessant genoeg, want die verbondsark moes 2011 voor hulle uittrek. En dit is omtrent 1 kilometer. Ek wil hê jy moet gou daaraan dink, dat die verbondsark, wat die teenwoordigheid van God verteenwoordig, moes 1 kilometer voor die res van die volk uittrek. My boetie en my sussie, ek wil hê jy moet vandag een ding onthou, dat die Here trek voor ons uit. Dit is die Here wat voor ons uitgaan. Dit is die Here wat ons baie vir ons gelyk maak. Onthou wat sê Psalm 23 vers 4 tot 5. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskare wees, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vol met olie, my beker loop oor. Dit is die Here jou God wat voor jou uittrek. Dit is hy wat vir jou 'n tafel voorberei. Dit is hy wat saam met jou gaan. En dit is so mooi. Dit is so mooi hoe die Here voor my en jou uittrek. Dit is so mooi dat ons kan besef dat ons kan nader aan die Here begin kom. Ons kan nader aan die Here begin kom deur om toe te pas wat die woord sê, deur om meer in die Bybel te wees. En dan wanneer ons dit begin doen, wanneer ons regtig begin streef na daai toe, om meer te groei in ons geloof, dan gaan ons begin agterkom dat God kyk vir ons uit in die storm. Dat die Here is saam met ons in daai storm. En ons begin sy hand sien wat besig is om te werk. En ek wil hê jy moet een ding besef, dat jou verhouding met God, jou verhouding met die Here, verander hoe jy deur moeilike tye gaan. Dit verander dit.
Dit verander dit. En een ding wat ek geleer het so rukkie terug is, hoe dieper jou geloof is, the deeper the trust, the less need for details. En dit het my gevang, ek gaan met julle eerlik wees, want hoe meer jy die Here kan vertrou, hoe minder details het jy nodig oor hoe hy iets gaan doen. Want jy vertrou hom. Jy weet hy gaan dit doen. Jy weet die Here gaan deurkom. Jy weet die Here trek vir ons uit. Jy weet die Bybel sê hy maak vir jou 'n tafel, hy dek vir jou 'n tafel, hy berei vir jou 'n tafel voor. En omdat die woord van God dit sê, glo ons dit. En ons kan in dit loop. En hierdie mense, hierdie volk van Israel, trek het hulle tent uit met geen idee hoe hulle deur die Jordaan gaan kom nie. Maar hulle weet wie het gesê hulle gaan deur die Jordaan. En hulle loop met die Here. Hulle loop met daai geloof. Hulle loop saam en hulle is op pad na die Jordaan toe. En die Bybel sê in Josua 3 vers 16, en net toe die draers van die ark by die Jordaan kom, en die priesters wat die ark dra, hulle voete aan die kant van die water insteek, terwyl die Jordaan vol was op al sy walle, al die dae van die oes, bly die water staan wat van bo af afkom. Dit het opgereis soos een wal, baie ver weg by die stad Adam, wat langs Sartan lê, en die wat afstroom na die see van die vlakte, die Soutsee, het heeltemal verdwyn, toe die volk deurgetrek het, teenoor Jerigo. Ek wil hê jy moet iets besef, dat die Bybel sê, dat daar het 'n wal water gevorm. En onthou julle wat is die tema van vandag? Dis die onsigbare hand van God. Nou ek wil hê julle moet daaraan dink, toe julle kleiner was, en daar het 'n stroompie water afgeloop, en jy het jou hand voor daai stroompie gesit. Wat het gebeur? Die water het aan die agterkant van die hand, van waar af die stroompie gekom het hy begin opwal teenoor die hand. En aan die ander kant van jou hand, het die water begin opdroog. En ek wil hê ons moet iets besef, dat die stad van Adam, waar hierdie water opgereis het, was 32 kilometer weg. 32 kilometer weg het hierdie water opgereis. Min of meer 32 kilometer weg. Het hierdie wal opgereis. En die Bybel sê die oomblik toe hulle voete die Jordaan tref, het die water opgehou vloei. My boetie en my sussie, weet julle hoe perfek hierdie timing moes wees? Dat toe hulle hakskene die wal tref, toe loop die laaste water verby hulle. Dit beteken dat toe hulle uit die tente uitgekom het, en hulle was op pad na die Jordaan toe, met geen idee hoe hulle deur die Jordaan gaan kom nie, maar hulle beweeg in geloof, want die Here het gesê hulle gaan aan die ander kant toe. Terwyl hulle besig was om te beweeg na hierdie probleem toe, was daar 'n onsigbare hand, wat 'n wal opgerig het, by die stad van Adam. En die oomblik toe hulle by die Jordaan kom, toe was daai probleem 'n platform van God se grootheid. My boetie en my sussie, daar is 'n onsigbare hand van God, wat besig is om te werk in jou lewe. En dis nie altyd op die oppervlakte nie. Dis nie altyd in die oomblikke wat jy het verwag nie. Partykeer is daai hand regtig waar onsigbaar. Maar een ding kan jy vandag weet, dat daai hand is altyd besig om te werk. God is in beheer. Die Here sal vir jou pad maak, waar daar lyk op daar geen pad is nie. Ons moet net in geloof begin wandel. Ons moet begin om ernstig vat by sy woord. Die Bybel sê, dat daar water opgereis by die stad van Adam. En toe hulle voete daai water tref, toe loop die laaste water verby. Die perfekte timing van die Here. Op die regte tyd het daai wal opgereis. Op die regte tyd het daar 'n pad gekom. My boetie en my sussie, dis wat ek vandag vir julle wil sê, dat op die regte tyd gaan jy sien hoe die Here daai voorsiening bring. Op die regte tyd gaan die deurbraak kom. Op die regte tyd gaan daai gebed geantwoord word. Hoekom? Want daar is 'n onsigbare hand van God wat agter die skerms besig is om te werk. En die probleem in jou lewe wat jy vandag sien, as jy dit in die regte hande sal sit, gaan 'n platform wees van die grootheid van God. Mag die Here jou seën. Kom ons bid saam. U my God, my Vader in die hemel, Here, ek bid en ek vra dat U vandag elke liewe persoon wat luister, dat U hulle sal seën, Here, dat U hulle sal toevou met U liefde. Vader, mag hulle vandag die grootheid en die goedheid van God sal beleef. Here, ek bid en ek vra U vandag, Here, help ons om die geloof te hê, dat U is besig om te werk. Here, al kan ons dit nie altyd sien nie, kan ons vandag weet,
dat agter die skerms is U besig om te werk. Dat Here, dat net soos in Josua 3, hoe U 'n pad gemaak het, sal U 'n pad vir ons ook maak. En Here, mag ons net vandag weet, Here, dat daar is 'n onsigbare hand van God, wat besig is om te werk in ons lewens. Wat op die regte tyd goed laat gebeur, goed laat doodloop, goed stuur, deure oopmaak en deure toemaak, Here. En Vader, dat U weet beter. U weet beter. Ons vertrou U vandag. Ek vra Here om aan ons vertroue te werk, Here. Dat ons kan 'n dieper trust hê, en dat ons minder 'n desire vir details sal hê, en in geloof kan wandel. Ons gee U al die eer. In Jesus se heilige naam alleen bid ons dit. Amen. Amen. Mag die Here julle seën. Geniet julle dag. Bye bye.